Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie donderdagoggend. Ja, die son wil so begin opkom daar oor die berge. Ons gaan voort met Jeremia en ons is nou by Jeremia 30. Dit is die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het. So sê die Here, die God van Israel, skryf vir jou al die woorde wat ek met jou gepraat het in 'n boekrol. Want kyk, daar kom daar is die uitspraak van die Here, dat ek die lot van my volk Israel en van Juda sal verander, sê die Here. Ek sal hulle terugbring na die land wat ek aan hulle voorouers gegee het, en hulle sal dit in besit neem. Dit is die woorde wat die Here oor Israel en Juda gesê het. So sê die Here, ons het 'n angskreet gehoor, daar is vrees en geen vrede nie. Vra maar en kyk of 'n man geboorte kan gee. Waarom sien ek dan elke man met sy hande op sy heupe soos 'n vrou wat geboorte gee? Waarom het al die gesigte verbleek? Helaas, want daardie dag is groot en sonder gelyke. Dit is 'n tyd van benoudheid vir Jakob, maar hy sal daaruit verlos word. Op daardie dag is die uitspraak van die Here, heers oor alle magte, sal ek sy juk van jou nek afbreek en jou stroppe uit mekaar ruk. Vreemdes sal hom nie langer verkneg nie. Hulle sal die Here hulle God dien en Dawid hulle koning wat ek vir hulle laat opstaan. En jy my diensknegt Jakob, moenie bang wees nie, is die uitspraak van die Here. Moet jou nie laat afskrik nie, Israel, want kyk, ek gaan jou verlos uit die ver plek, jou nageslag uit die land van hulle gevangenskap. Jakob sal terugkeer, hy sal stil en rustig wees, en niemand sal hom opjaag nie. Ja, ek is by jou, is die uitspraak van die Here, om jou te verlos, want ek sal 'n einde maak aan al die nasies waarin ek jou verdryf het. Net aan jou sal ek geen einde maak nie. Ek sal jou matig straf, maar jou beslis nie ongestraf laat nie. Jo, vriende, ongelooflike gedeelte wat ons hier lees, dit is gerig aan die mense wat in ballingskap is. Hier in die vreemde verkeer hulle in angs en in pyn, en die Here sê, weet julle, ek gaan in julle aandag en ek gaan julle red. Hierdie ongelooflike ding, ek is by jou om jou te verlos. En dat die Here self sê, in sy straf, in die straf van sy volk, is daar perke, want sy liefde beperk dit. Daarom sê ek sal julle matig straf. Want God se liefde is net te groot. En dan hierdie belofte dat daar sal 'n tyd kom wat hulle stil en rustig kan wees. So, ongelooflike boodskap van hoop vir mense wat in ballingskap en in die vreemde is. Amen. Heer Almachtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. Ja, Heere, dankie dat ons ook vandag hoop het. Dat ons weet, U is ook naby ons, om ons te verlos. Ons eer U daarvoor in die naam van ons Heere Jesus Christus. Amen. Vriende, mag U regtig 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Tot ziens.